Weet jy nie dat die Here is besig om in dieselfde krisis met jou op pad te stap, om jou geloof te bou en jou verhouding af te rond, om jou dieper insig te gee wie en wat die Here is. Maar as jy ander kant deur is, dan lig die Here die juk en hy laat jou vrykom. When you are prayerless, you are defenseless. En ek wil jy moet dit bewus raak dat wanneer jy iets release in die atmosfeer, dit moet ontplof. Hartlike goeienaand weer eens van my, Pastor Alta. Wat 'n voorreg om weer vir u te groet in daardie wonderlike geseënde naam. Ek is vanaand absoluut dankbaar vir die Here vir 'n wonderlike geleentheid. Dit is altyd 'n eer om die evangelie van vrede te verkondig. En vir elkeen wil ek vanaand natuurlik sê dat u moet vir u 'n koppie koffie gemaak, definitief. Dan moet u stil sit en hoor wat die Here vanaand vir my selfs en vir u wil sê. God stuur sy woord uit om ons gesond te maak en ons uit ons skuile uit te red. Kom ons bid saam. Wonderlike Heer en Meester, vanaand bring ek u kosbare woord, liewe Here, en ek wil bid dat u hierdie gedagte kragtadig sal seën en dat die Heilige Gees my sal ondersteun in Jesus se naam. Amen. Weet jy, die Here is vir 'n mens uitermate goed. Ek wil daar begin. Daar is niks vir iemand wat bekommernisse het, wat God nie vir 'n mens kan doen nie. Die Here ken jou gedagte van ver, volgens Psalm 139. Daar's nie 'n woord op jou tong nie, en hy weet dit al reeds. So die Here ken alles van 'n mens. Net baie keer weet ons nie wie God is en wat die Here als vir ons in plek gesit het op aarde nie. Dank God vir die woord. Ons word geleer alles wat in die natuurlike wêreld is, of dit filosofie is, of dit you name it, ideas, alles in die natuurlike wêreld het ontstaan deur die kosbare woord van die Here. En ek dink, na mate ek dit bepeins, besef ek die kosbare skat wat God aan ons toevertrou het, aan feilbare mense ook, soos ek vanaand, my ek is dankbaar vir die Here, dat die Here gee en hy skep geleenthede. Soms sien ons nie ons geleenthede raak, wat God elke dag vir ons natuurlik moontlik maak in die natuur. 'n Natuurlike ding het 'n geestelike verwysing. Al jou probleme wat jy het, halleluja, die antwoord kom uit hierdie woord uit, en ek is 'n getuie, na mate ek met die Here wandel, of my lewe voor die Here reg kry, besef ek, wow, God antwoord my deur sy woord, en ek dink is wonderlik. Ek wil vanaand mense motiveer. Gaan op na die plek van geleenthede. Dit is die huis van die Here. David sê, toe hy opgaan, sê hy, jy moet let op jou voet, toe jy opgaan na God se huis toe. Want daar in die huis van die Here is, daar die Here antwoord jou op elke gebed, versoek wat jy het, jou gedagte, jou klaagliedere, halleluja, alles wat jy het, en jy bring dit na die Here toe. Our God is able. Weet jy, ek het hierdie woord nou al gepreek op 'n radiostasie, natuurlik, maar ek wil dit vanaand, ek gaan hom met dieselfde bedien, soos ek op die radiostasie gedoen het in die NFM 98.1, dit is die stem van die Namakwa mense. So ek het hom natuurlik oor daai frekwentiegolf natuurlik 'n paar weke gelede gepredik, en ek wil hom vanaand bring vir die res van Suid-Afrika, om te dink, hoe kosbaar is die Here, weet jy? Eerstens wil ek weer dankie sê vir onderrigters, halleluja, dis pastore, hulle is onderrigters in die plek van geleenthede,
maar ook vir onderwysers, halleluja, wat God gegee het op aarde, wat die onderwysing vir ons maklik maak, dat ons dit verstaan. Die woord leer my, nou gaan ek in die woord in, die woord leer my, Johannes 1 vers 17, die wet is deur Moses gegee, maar die genade en die waarheid het deur Jesus gekom. And it's powerful. God het sy seun gestuur, die woord het vlees kom word, hy het sy seun gestuur na die aarde, halleluja, sodat ons deur sy armoede ryk kan word. En vir my is dit geweldig, naarmate ek die woord bepeins, en ek begin te verstaan, hoe groot is die onderwysing wat die Here gee. Nou baie keer gebeur dit in die lewe, dat jy soms God faal, halleluja, of jy doen iets verkeerd, maar weet jy wat, wanneer jy iets verkeerd doen, dan word jy wys. Maar wanneer jy natuurlik deur iemand anders se gebeurtenis kan aanskou, dan raak jy wyser. Die Bybel sê God maak sy onderwysing groot en heerlik, en die hoofdoel daarvan is dat ons die taal verstaan wanneer God met ons praat. Jesus kom en hy doen 'n geweldige ding, hy alles kom doen wat geweldig is, maar die gedagte wat ek vanaand vir u wil gee, het was vir my powerful, terwyl ek het natuurlik deurskemer wat God vir my wou gedoen het. Nou, die woord leer my, Matteus 6, vers 9, het Jesus gekom en hy leer die disippels om te bid, en hierdie gebed het oorgevloei alle dekades heen na ons tot vandag, maar is powerful wat hulle natuurlik Jesus, tot wanneer jy iets begin te verstaan en jy tap in die spiritual wêreld, halleluja, kan jy verseker wees van geestelike invloed bring skepende krag na vore, jy kan verseker wees daarvan. So moet julle dan bid, onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat u koninkryk kom. Wow. Solank ek kan onthou, was ons geleer op die skool deur ons ouers, dat ons moet die onse Vader opgesê het, geken het ons kop uit soos 'n gediggie, en wat ons wonderlik gedoen het, maar wat ons nie besef nie, en ek dink dat die huidiglik nou in Suid-Afrika het die government natuurlik die godsdienst uit die skool uitgehaal, weens natuurlik 'n beweegrede, daar's te veel gelowe, en hulle kan nie een geloof bevoordeel nie, maar dankbaar vir die Here natuurlik, met godsdienst het daar natuurlik 'n groot verskil gekom in skole, op skole, wanneer die woord van die Here verkondig word, of ons leer die kinders goed, en ek is 'n lewendige getuie, want dis die werk wat ek gedoen het al die jare op skole, om die kinders natuurlik te onderrig in God se woord, sodat hulle geestesaard daardeur vasgestel kan word, of bepaal word, of natuurlik hulle liefde kry, dat hulle geestesaard ontwikkel word, want baie keer in huise kry hulle nie geleenthede nie, dan is die skool die volgende plek, of die kerk die laaste plek, vir iemand op onderrigting te kry, wanneer iemand natuurlik by jou stil staan. En ek dink is geweldig. Nou, whatever you confess, you possess. So wat doen ons? Onse Vader wat in die hemel is, laat u koninkryk kom, dan bely jy self as kind of persoon, dat jy vir die Here vra, jy tap in die spiritual wêreld, waar jy bely vir die Here, help my, my God, dat u koninkryk ook nabykom in my lewe, laat dit nie verby my gaan op aarde nie. Romeine 14:17 sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap natuurlik in die Heilige Gees. Nou baie keer op aarde het 'n mens se swakheid kleur jou dag in, halleluja, dit doen afbreek aan jou karakter, maar baie keer wanneer jy natuurlik God se woord hoor, of het op die radio is of op die strate is, waarewe jy gaan iemand die evangelie van vrede verkondig. Ek kon nou des jare was daar sendelinge op die plekke waar ons gebly het, wat vir ons liedjies geleer het, wat natuurlik in my later jare het hy liedjies sin gevat in my lewe, en ek
het geword, dit wat ek bely het, 'n wyse man bou sy huis op die rots, en min het ek geweet, halleluja, my lewe gaan met God verbind word, en daarvoor is ek dankbaar vir die Here, vir hulle, wat die Here uitgestuur het, om die evangelie van vrede te verkondig. Nou, met die opsê van die gebed, halleluja, word jy natuurlik 'n uitnodiging gegee tot deelname, waar jy van jou kant af natuurlik 'n cry-out het na God toe, om met sy goddelike invloed natuurlik vir my te help, dat ek my geesteslewe natuurlik kan begin te in plek sit vir myself, wilskrag kry voor dit, en in dissipline natuurlik te kan oorwin my swakheid. So groot is die Here, en ek dink is geweldig wat die Here doen. Nou baie keer maak God seker, hy maak sy onderwysing groot, en hy maak het heerlik, en baie keer gebruik hy mense om jou, halleluja, om jou bewus te maak, deur wat jy leer uit julle lewensomstandighede uit, kan jy natuurlik ook daardie leer, dat God is besig met onderrigting in jou lewe. Ek leer iets wat geweldig is, God se woord leer my, wat die woord sê, wat is die nut en die voordeel van 'n Jood ten eerste groot, omdat hulle in God se woord aan hulle toe vertrou was, maar weet jy wat is die rede? Hulle het onderwysing gekry uit God se woord uit, halleluja, die tyd uitgekoop om te gaan stil sit en te hoor, natuurlik, sodat dinge natuurlik gebeur in jou geestelike lewe, dat jou geestesaard ontwikkel word. Wat doen ek en u, mama, papa, meneer, mevrou, dat jou geestesaard ontwikkel word? Dit speel 'n fenomenale rol, dat jou geestesaard ontwikkel word. En vanaand wil die Here vir iemand sê, deur hierdie verhaal, halleluja, wat ons bely het des jare, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, halleluja, het ons seker gemaak, dat die koninkryk van God natuurlik ons lewe beginne binnendring. En vanaand is ek dankbaar vir die Here, vir Jesus Christus wat gekom het, wat vir ons die gebed gebring het, maar wat ons geseën het, halleluja, met geestelike seëninge, laat ons ook die goddelike natuur deelagtig word. En vanaand is ek dankbaar om dit natuurlik te kan verstaan, en dit te kan leer, wat die Here eintlik vir my wil sê. Nou, God is so groot, dat hy die koninkryksboodskap uitbeeld in sy woord, halleluja, sodat ek en u kan verstaan die krag daarvan, maar ook, halleluja, 'n uitnodiging gegee tot deelname, dat ek ook my lewe radikaal kan verander, as ek begin te notisie neem oor my geestesaard en besef, ek is verlore sonder die hulp van die Here, ek is verlore, halleluja, dat ek te min tyd op aarde gemaak het, om op te gaan na die huis van die Here, om die woord van die Here te bepeins het, om ook selfs die woord van die Here natuurlik moeite gemaak het, dat ek geniet onderrigting, of ek stel my bloot dat ek geonderrig word, ek gee myself 'n onderrigting, en ek dink is geweldig, wat die Here soms verlang van ons, dat jy vir God 'n teken moet gee, dat ek wil geonderrig wees. En hierdie onderrigting kom vandaan uit God se woord uit natuurlik Lukas 19 oor Sageas. Die Bybel leer my, Sageas was die hoof van tollenaars. Hy was, sy naam beteken regverdige, maar sy dade was die teenoorgestelde. Hy was soos die hedendagse inkombelastinginvorderaars, waar hy heffing moes gehef het, halleluja, hy was 'n Jood, maar hy het gewerk vir die Romeinse ryk, en hy moes heffing hef, natuurlik plaas heffing op alles wat in en uit beweeg in daardie stad in, maar toe sien hy die geleentheid waar hy ook homself kon verryk het, en toe hy begin te homself verryk, halleluja, ten koste van homself, maar ander mense benadeel. Maar weet jy wat leer ek? Die lewe van 'n ryk man is om alles te het, halleluja, maar niemand om saam met hom te geniet nie. En God wil vanaand vir iemand sê, vir ouers sê, dat ons gaan deur die lewe om net sukses te behaal, om geld te gaan kry in hierdie wêreld, halleluja, wat God het 'n boodskap vanaand vir Suid-Afrika. No success outside your home can ever compensate for failure within. Halleluja, want is in jou huis wat jou kinders natuurlik geonderrig moet word. Die Bybel sê, as hulle sit, as hulle slaap, as hulle lees, hulle staan, moet ons seker maak dat hulle die woord van die Here ingeskerp word, dat hulle verstaan die taal van God, halleluja, sodat hulle natuurlik kan ontwikkel word en moet wees wat hulle moet word op aarde. En die Bybel sê, Jesus gaan verby Jericho, maar Sageas het gehoor
wie en wat te werk hy kom doen het daar. En hy hardop gaan agter Jesus aan, omdat hy klein is van persoon. Toe klim hy in 'n wilde vyeboom. En daar was 'n rede. Terwyl hy in die boom klim, gee hy 'n boodskap vir Jesus. Sien my ook raak. Maar die boodskap wat hy natuurlik daardeur wil beklemtoon het, toe hy in die boom sit, was om vir die Here te sê, ek is op soek na vrede. U het die koninkryk vir my naby gebring, halleluja, toe u gekom het, om het uit te leef op aarde. En u maak my nou, dat ek deelname kan hê tot u koninkryk. En ek is op soeke, want my lewe is nie meer in plek nie. Sometimes our behavior pattern search for a hold moment. Maar wat beteken dit vir my? Halleluja. Die H natuurlik beteken, I'm not happy, ek het 'n dors na geregtigheid, ek wil baie graag ook dinge doen wat God behaag. Die I natuurlik beteken, I'm angry, ek leef nie soos ek dit ontvang het nie. Die L is lonely, halleluja, my optrede skei mense van mekaar, en ek is so alleen, dat my optrede het my gestrand gelaat in die lewe. Die T beteken die T, I'm tired, halleluja, ek wil nie verder meer so voortleef, soos ek nou geleef het nie, en Jesus verstaan die taal, terwyl hy sit in die wilde vyeboom. Maar weet jy wat leer ek, terwyl hy die boom klim? Die eerste Adam, toe hy sonde doen, halleluja, het hy natuurlik die vyeboom se blare gebruik, om sy naaktheid te bedek. Terwyl die tweede Adam wat Jesus is, voor sy gees staan, kry sy gees die geleentheid, dat die vyeboom hom die geleentheid bied, sodat hy kan deel met sy sonde, en ek dink is geweldig. Jesus kom en hy staan stil by die boom, en hy sê vir sy gees, maak gou, ek moet vandag by jou huis tuis gaan. Die Bybel sê, en sy gees het hom, met blydskap, het hy die uitnodiging geaanvaar. Maar weet jy wat vir my wonderlik is? Vir die eerste keer, toe die lig van Christus op sy gees skyn, en Jesus noem sy naam sy gees, toe maak Jesus in die geesteswêreld 'n belydenis los oor sy gees. Want sy naam belydenis beteken regverdige, maar hy het die dade gedoen van 'n onregverdige, en hy kry die geleentheid dat die belydenis van sy naam vir hom 'n deur oopmaak, natuurlik, dat hy die heil en die seën van God kan geniet, en ek dink is wonderlik. Maar in dieselfde tyd hoor hy ook, dat die mense sê, dat hy gaan by 'n sondige man tuis. En terwyl sy gees dit ook hoor, toe kom hy by homself, halleluja, en hy sê vir die Here, terwyl hy introspeksie doen, en hy besef wat hy gedoen het, waar hy mense gelaat het, sy karakter nou, wat afbreken is, die woorde wat hy hoor na sy karakter toe sê vir die Here, wat alles wat ek afgepers het aan mense, gaan ek vierdubbel terugkry. En weet jy wat wonderlik is van hierdie verhaal, halleluja, wat ek dink is geweldig. Die Bybel sê, die seun van die mens het gekom om te soek en te red, dit wat verlore was. Somtyds, my liewe mens, moet 'n mens toelaat, dit wat vir jou verlore laat voel in die lewe of verlore raak. Het sy 'n gebeurtenis wat plaasgevind het in jou lewe, wil God vanaand sê, jy hoef nie so te wees nie. Aanvaar natuurlik die uitnodiging vanaand van God se woord, dat dit jy nou kan gryp na hierdie genade wat God vir jou uitstuur, om jou bitterheid natuurlik te verander in blydskap, halleluja, om jou seer en jou pyn vir jou weer vreugde te gee, halleluja, waar jy liefdeloos gelaat is, wil God hierdie woord gebruik, natuurlik om nie net sy woord te, maar ook sy liefde saam met sy woord na jou toe uit te stuur vanaand, en ek dink is geweldig.
Die Bybel sê, Jesus sê, vandag het daar redding vir hierdie man se huis gekom. En ek dink is geweldig, baie keer, ons as ouers maak seker, ek belê so baie in my werk, my tyd, halleluja, ek werk oortyd saans om my familie genoegsaam te sorg met geld, om hulle leefstyl te gee, om hulle op 'n sekere bracket te bring, sodat hulle nie uit te voel op aarde nie. Maar baie keer, papa, besef jy nie, dis nie die dinge wat altyd jou verseker dat jy ewigheidswaarde besit nie. En baie keer wil God vanaand deur hierdie woord sê, Saggeus het alles gehad, maar dit het nie ewigheidswaarde vir homself en ook die deur van redding vir sy huis vir hom oopgemaak nie, want sy dade wat hy gedoen het, was ook 'n refleksie dat sy kinders daardeur en sy huis daardeur natuurlik ook in 'n toestand gelaat was, halleluja, van vernietiging. Wat wil die Here vanaand sê? Jesus het ons die boodskap natuurlik nagelaat op aarde, die gebed, Onse Vader wat in die hemel is, laat die koninkryk kom. En vanaand met die gedagte van Saggeus sê die Here, my koninkryk, halleluja, is nie spys of drank nie, maar is geregtigheid, is vrede en blydskap in die Heilige Gees. Vra die Here vanaand, het die vrede in die lewe? Geniet die blydskap op aarde. Gaan u die lewe deur, halleluja, om bedwelm te bly, om swaarmoedig te wees, halleluja, om afhanklik te leef van mense af, wil die Here vanaand sê, wanneer jy die koninkryk van God ontvang in jou lewe, en jy neem het aan, kan baie dinge in jou lewe gebeur, want dan voeg die Here by, halleluja, in jou lewe, hy voeg by vir jou blydskap, vrede, geregtigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid, die Here voeg by, halleluja, vir die eerste keer in jou lewe, dat jy die regte ding kan doen en regte besluit te maak onder die toelaatbare wil van die Here, en ek dink is geweldig. Danksy 'n gebed, halleluja, wat Jesus natuurlik geleer het die disippels, dit is wat julle moet bid, altyd deur, geduldig deur, maak ons 'n belydenis los in die atmosfeer, dat ek op self natuurlik vir die Here sê, met die belydenis, ek is ook op soek na u koninkryk, wonderlik om het te weet. Maar God ons help vanaand, halleluja, dat ons die koninkryk van God deelagtig kan raak, dat ons dit kan ontvang, halleluja, dat dit binne in ons kom bly, halleluja, sodat nuwe dinge, nuwe gedagtes in ons lewe kan binnevloei, dat ek kan word op aarde, die mens wat ek moet wees, deur 'n gebed wat ons geleer het, daardeur 'n belydenis in die atmosfeer sit, vra ons as enkeling, almal op aarde vir die Here, laat u koninkryk nabykom in my lewe. Ek wil afsluit met Romeine 14:17, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees. Die Here wil vanaand vir iemand sê, halleluja, jy kan vrede geniet op aarde, jy kan weer jou verbly, halleluja, ek gee weer blydskap, halleluja, sonder mate kan ek het gee. En weet jy wat doen die nou, Here, nou nog daardeur, en dan kan jy deur hierdie woord, kan natuurlik jou lewe radikaal verander, waar jy weer jou liefdesverhouding met die Here herstel. Ek het by die einde gekom, en die Here wil vanaand vir iemand sê, halleluja, 2025 is besig natuurlik om ten einde te kom, maar wil u nie oorvaar na 2026 van hierdie moment af, waar jy vir die Here ook sê, Here, dit wat ek bely het al die jare, laat die koninkryk kom, laat ek deelname het daaraan, laat my geestesaard ontwikkel word, sodat ek kan word wat ek moet wees op aarde. Mag die Here vanaand vir u seën, en as vanaand iemand is wat hierdie koninkryksboodskap van God deelagtig wil word, wil die Here jou vanaand natuurlik saam met die gebed insluit. Gaan ons vir die Here vra, dat die Here jou vrede gee, dat die Here jou herstel tot sy eer,
en dat jy natuurlik volgens Psalm 8, halleluja, die heerlikheid ontvang, dit wat die Here wil hê jy moet word op aarde, dat jy dit sal wees en word. Vader, vanaand wil ek hierdie gedagte wat U my gegee het, wil U dit seën. Wil U die atmosfeer vul in mense se huise, in mense se lewe, wil U die harte open, dat die koninkryk van God in hulle lewe binnendring. Seën hulle vanaand met hierdie boodskap, wat Jesus vir ons nagelaat het, halleluja, dat die koninkryk van God natuurlik oor ons lewe sigbaar kan word, en dat ons daardeur lewe vir die geregtigheid van God. Seën elkeen wat vanaand geluister het, in Jesus se naam, met baie danksegging, amen. Ek het by die einde gekom, ek groet U, Pastor Alta, tot 'n volgende keer. Weet jy nie dat die Here is besig om in dieselfde krisis met jou op pad te stap, om jou geloof te bou en jou verhouding af te rond, om jou dieper insig te gee wie en wat die Here is. Maar as jy aan die ander kant deur is, dan lig die Here die juk en hy laat jou vrykom. When you are prayerless, you are defenseless. En ek wil hê jy moet dit bewus raak dat wanneer jy iets release in die atmosfeer, dit moet ontplof.